Nou ja, die pakkie lyk nou dan maar iets al. We gaan alle lekkerder lyk die pakkie, alle lekkerder. Hoe meer ek aan hom werk, hoe lekkerder raak dit. Nou ja, vir een of ander rede, hoe my camera nou nie opneem toe ek geverf het nie, maar hier is die stuk wat ek nou al geverf het. Hey. Nou ja, so lyk hy nou. Die flippende ding. Maar het is nou te laat. Maar ja, twee koud. So, dit is hoe nou lyk. Eish, man. Jammer van die kamera het nou, wat er in jou pap geraak het. Eish.